Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. En hier is ons bij nog een maandag kombuis inzetsel saam met mij. En die kombuis is Henny Fischer en hy is van de Universiteit van Pretoria. Henny, baie welkom weer eens op die groot ontbijt. Baie dankie en ek bij jy is hier saam met mij. Dit is lekker om te wees, Henny. En die geure is aanloklik, die kleure is aanloklik. En ons weet, dit is gewoonlik van die belangrijkste elementen al klaar wat de mens met oorweeg. Maar die maand raak so'n bietjie lang. So ons rekkie rande, wat slaan ons vandag in mekaar? So Suzanne het verlede week iets gedoen waar sy dit rek die rand genoem het en ek het gedoek om ons speel daarmee. So ons maak een kefte of een kofte, al twee van die woorde is goed, en daar is een hoender ene, so dis een kefte of een kofte kebab, maar daar is baie lensies in en wortel en so mense het net een bietjie hoender nodig en dan kan jy dit die lekker, sal vul. Daar sy opvul met dit. So. Alright, so waarmee begin een mens, hoeveel tyd mens nodig om het voor te berei, is dit een moeilike recept? Dit is baie makkelijk, so ek het so 4 of 5 hoenderduikies hier wat ek ontbeen het, en mens kan hoenderboukies ook gebruik, en ek het dit gemaal. Mens kan hoenderborsies gebruik, maar ek het dit by die huis probeer, en die hoenderborsies maak die dis nogal droog. Is so, die rooi vleis is definitief beter. Beter vir dit. En ons B-Well product vandag is net die canola olie wat ons aan die buitenkant van die kebab gaan versmeer as ons hulle braai. Alright. So ek het daai eers fijn gemaal en dis, soos ek sê, so 4 of 5 hoenderduikies. Daar is een eetlepel komijn in die bak daar. Daar is peper, daar is sout in. Ek het so klein bietjie van die lensie saam met die toe ek het in die voedselverwerker gesit het, want ek dink dit bind een bietjie beter. Alright. Daar is so 'n halwe ui wat ek ook in Be Well gebraai het. Saam met een bietjie knoffel en dan staan lekker halve gerasperde wortel en dit is nou waar die rek die rand in kom. Kyk, ons bly daarom nog steeds gesond, dis die belangrikste. En dan die ander oorblywende halfte heel lensies, net so om 'n bietjie. So die lens het jy hoofsaaklik ook by die hoender gebruik om het te bind, is daar 'n ander type bestanddeel wat jy kan gebruik om te bind? Ek dink mens kan chickpeas gebruik, jy kan seker suikerbone gebruik, suikerbone is nog goedkoper as lensies, so so dis ook ons rekkie rand behoorlik. Dis hy. En dan is daar 'n bietjie vars timi. Ek dink vars kry is altyd een lekker ding wat de mens nodig het, en jy, allemaal van ons, moet maar een kruie tuin aan die gang hou. So dit gaan nou net alles saam gemeng word, en ek dink het is so klein bietjie makkeliker as een mens hierdie vir een oomblik of so in die yskas laat staan, net vir dit om op te ferm, want jy moet hulle nou rondom die stokkies vorm, en dit is nie altyd so makkelijk nie. So, net behoorlik meng? Lekker saam meng, en dan gaan ons hulle ek gaan hulle nou vandag sommer net een bietjie aan chopsticks vorm, maar hier is ook een vreselike geweldige swaarde wat ons hulle aan het wonder het, daar kan definitief een swaard geveg uitbreek in die kombuis ook klaar blyklik. So dan as ons hulle klaar gevorm het, gaan ons hulle met die B-Well bietjie olie braai, en dan gaan ons hulle oprol in wraps met blare, daar is hummus, daar is een groen saus wat ons nou sal kan oorpraat, en so pikkel. So, ons het alles lekker by mekaar gemeng, laat het vir oomblik net so bietjie staan, terwyl hy nog meng, net hierna sal ons daarom kyk, hoe sal een mens dit behoorlik voorsit, maar op die stadium kan ek vir jou definitief sê, dit lyk nie net lekker nie, dit ruik baie aanloklik, en ek is seker dit gaan baie lekker proe ook. Welkom terug by die kombuis. Ek is saam met Henny Fischer en hy is natuurlik van die Universiteit van Pretoria. So ons is besig met kebabs. Ons het so bietjie van hulle dalk al gemaak wat baie lekker ook lyk. Wat is die volgende stap wat gevolg moet word? So nadat ons ons gemaalde hoender by mekaar gemeng het met die lensies en die wortels en die sout en peper en komijn, het ons hulle gevorm op een stokkie. En jy het nie noodwendig gegraad nodig vir dit nie, dit is heel eenvoudig, jy vat een stokkie, jy pluim om saam en daar gaan jy. En jy vorm hulle, en dan gaan ons hulle braai. O, lekker. En eers een bietjie met die olie. Interessant nou, het ek so bietjie opgelees, klaar blyklik, jy sal ook nou beter weet, is jou kebabs afkomstig van Turks of Turkije af, waar jou soldaten het dit basis by mekaar sit as hulle gaan jag het.
Ik weet niet, is het niet een van die, stories nie, maar hulle het gaan jag en as hulle dan teruggekom het van die velde af, het hulle dan nou die vleis op die swaarde gesit en so gebraai. En dis hoekom kebab is dan nou ook word gebraai. Daar's hy. Het ek jou iets geleer? My online search het weer gesê dat daar 291 koftes in Turkije soorte. So dit is omtrent 'n verskeidenheid, Alright, so waarvoor gaan ons dit gebruik? Ek het nou warm om vinnig op so 'n bietjie wraps hier wat ek net so 'n bietjie van 'n patty gee daar en dan het ek 'n paar goed saamgebring wat ons hierop kan sit. Dat maak regtig nie eintlik saak nie. Daai is bietjie hummus wat ek dink altyd 'n lekker basis gee. Definitief, ja. En natuurlik ook 'n goeie prys is, want as mens hummus self maak, is dit nie 'n duur ding om te doen nie. Daar's 'n bietjie groen blare, ek het so 'n bietjie radyse gepekel. Lekker. Ek het tomatie saamgebring en toe dog ek, ag, mens het nie altyd tomatie nodig nie. Mens kan hierdie... Aangesien ons aan die rande moet rek en ons moet nou sommer kreatief ook raak daarmee, absolutely. En daar is 'n bietjie blood sorrel blare. En dan, as die kebab nou gaar is of die kofte gaar is, in, en ek dink hom net 'n bietjie aftrek van die, van die stokkie af. O, lekker. En dan het ek 'n willegroen sous saamgebring, 'n salsa verde of wat die mens dit ook al wil noem. En om dan maar opvou. Maar wat die lekker is van die resep is, mens kan kreatief raak. Dit is iets wat jy kan kyk, wat het jy in jou kas, of wat is dalk goedkoper as jy iets goedkoper nodig het. So dit is wat het lekker maak, né? Wat sê? En ek dink dan is hy reg om geëet te word. Shoo, shoo, shoo. So ek hoor hoe die produksiespan in my oor te kere gaan, hulle wil graag hê. Maar hierdie een is definitief myne, want ek was moes nou hier gewees by Henny. Henny, baie dankie, dit lyk regtig lekker. En dankie dat jy ons help om deur hierdie Januarie te kom. Want dit maak dit nogals lekker. Maar jy het weer eens gesê, mens kan dit afwissel, jy hoef nie noodwendig hoender te gaan nie. As jy eer iemand is vir beesvleis, kan jy dit ook doen. Indiërs maak dit ook van groente en dan sit hulle 'n bietjie sous by. So, en dit alles bly 'n kebab? Alles bly 'n kebab. Toe het jy dit, kebab. daar het jy dit. Hoopelik kon ons jou help om hierdie Januarie so 'n bietjie makliker deur te kom. Maar ek gaan definitief nou proe hoe hierdie smaak.